So, C. Louis Leipold het gister vir my gesê, hy het dit eintlik in 1942 gesê, maar hy het gister vir my via Polfyntjies vir die Proe gesê, dankie ma vir die boek, dat ons eet eintlik heeltemal te veel, te min rou groente. En dis eintlik baie jammer dat slegs blaarslaai edel genoeg is om op die tafels te verskyn sonder dat hy doodgekook of doodgebraai word. En daarom het ek besluit, ek gaan dit maak vandag, die weergawe wat nou al na 'n maand uitgekom het in my huis, want ek eet nou basis vir die afgelope maand broccoli slaai, nadat ek Tanya de Vente Bykersen geproe het. En toe het ek hierdie nou omvorm, en ek wil amper dit waag om te sê, dit is 'n gourmet broccoli slaai, en jy kan eintlik enig iets al bysit, dit is 'n dis op sy eie, en dit is ontsettend maklik. Letterlik, die langste deel van die voorbereiding, is om die broccoli te sny tot 'n happie grootte. So, dit is gelukkig klaar gedoen, want 6 minute is min vir 'n ma, wie se kindjie baie besig is op hierdie stadium. Dierbaar, maar baie besig. En daarom het ek nou reeds die broccoli gesny. En ek het ook vooraf spek gebraai, want ek moet 'n klein bietjie afgekoel wees. En kyk nou net hoe lekker het dit kajings gevorm, nê? Hy het nou so crispy, crispy. En ek glo 'n mens laat al die ongesonde vette in die pan agter. So hierdie is 'n baie gesonde dis. En natuurlik, daar's niks wat van enige dis so lekker maak, so spek of eie nie. Altyd as my pa se argitekontwerp te huis op skou was in Potchefstroom, het my ma eie gebraai of koekies gebak. En dan die mense daar ingestroom asof hulle nou almal met 'n pakkie gaan wegloop. Sies tog. Nou, sit ons by wat is 'n cranberry in Afrikaans? Haai, ek het dit onthou op 'n stadium. Ek kan nou glad nie onthou nie, maar baie dankie vir al die tannies wat nou daar van die kus af vir my laat weet. My pa wat skaam kry omdat ek vergeet het. Maar dit maak dit verskriklik lekker. En dan hierdie is die suure gietjie, maar dan ook 'n lekker soete gietjie wat jy daarby kan sit is appel wat jy fyn sny. So dan sit daai crunchy saam met die crunchy van die broccoli slaai. Dan kan 'n mens eie bysit. Maar ek het net 'n klein bietjie van hierdie slaai uitjies bygesit. Hulle is nie so skerp nie. My man is nie so gek oor eie nie. My konstitusie ook nie noodwendig nie. So ons sit dit by net vir so effense krakerigheidjie en dan natuurlik hierdie heerlike feta kaas. Mens kan ook cheddar kaas gebruik. Ek het gedink dit sal mooi lyk by die cranberries se wit kleur. En dan kom die geheime marinade. Hom het ek sommer al gister gemaak en ek gebruik hom vir alles. Dis die basisbestanddeel wat Chef Dean nou en Chef Suzanne vir my geleer het. En jy kan dit gebruik vir 'n slaai sous, jy kan dit gebruik vir hierdie broccoli slaai, jy kan dit gebruik om kekerertjies in te lê, wat ek vir jou nou meer oor gaan vertel. En hierdie is die basiese marinade wat ek dan nou oor my broccoli slaai gooi. Baie mense gebruik 'n mayonnaise basis. Hierdie een van my is dan basies selle hoeveelhede olie en 'n suur. Nou die olie kan wees olyfolie, dit kan wees botter, dit kan coconut oil wees, enige tipe olie wat jy verkies. En die suur kan wees enige suur. Dit kan wyn wees, dit kan suurlemoensap wees. Ek het appelasyn gebruik. Jy kan bruin asyn gebruik, jy kan balsamiese asyn gebruik. En dan het ek 'n bietjie sout daarby. Ek het selfs 'n bietjie vrugtesap en 'n bietjie knoffel daarby. En hierin gaan hierdie broccolis nou loop lê en hulle gaan lekker marineer en dan behoort dit teen vanaand 'n perfekte slaai te wees en hy hou lank in die yskas. Hy word nou basies gaar. Maar nou kom die lekker deel van vandag. En dis is, as jy gelukkig is, dan bly daar iets oor daarvan voordat jy dit in die slaai sit. Ek het kekerertjies en met 'n bietjie suurlemoensap en 'n bietjie olie en baie sout in die oond gesit. En hierdie proe nou so springmelies. Net baie gesonder. Selfs my seentjie is gek daaroor en hy is nogals vinnigerig. Dit kom nou bo oor hierdie slaai. Dit vervang amper jou croutons. En dit maak het verskriklik lekker. Ek wil net so 'n bietjie vir my oorhou daarin van na die tyd. En dan gaan ek nou bo oor ook nog van daai
eie wat gebraai is, wat mens ook kan koop, wat amper soos croutons is, gaan ek gooi. En as jy dit 'n maaltyd wil maak, voeg net hoender wat oorgebly het van die vorige aand en 'n bietjie mayonaise of so by. Maar hierdie broccoli resep, die basis wat jy regtig kan omvorm soos wat jy wil, is werklik 'n wenresep. So baie dankie vir Lifebolt en almal wat my gemotiveer het hiertoe. Dit is boonop ontsettend gesond en kyk net hoe kleurvol. So geniet dit by die huis en loer gerus op Instagram Suan en Suan vir die foto's na die tyd.